rondom die bos loop. Maar dit is nie die enigste interpretasie van die titel nie. Jy het ook onder meer by die bos gestudeer, ofwel Stellenbosch, en dit word ook as 'n ruimtelike konteks vir heelwat van die gedigte gebruik. Is dit waar jou passie vir protest poetry begin het op Stellenbosch? I wouldn't give Stellenbosch that much credit. Maar dit het vir my, first of all, die titel, So Rondom die Bos, is vir my boskrulle en ook dis 'n ronde om my thoughts. Maar in Stellenbosch, soos ek nou keer op keer gesê, like I live in Paul and I've seen white people and I've never experienced the amount of white privilege and white supremacy met kak wat daar aan gaan skuis. Dis my ma. I've never seen that and I've never felt that way. En ek dink ek is iemand waar as ek sien dinge is die regie in 'n departement wat gesluit het, I start speaking, I start expressing myself. En dit het alles bygedra tot So Rondom die Bos en die titel het net gekom uit, So Rondom die Bos. Dit is die Touwspring tune en toevallig het ek 'n boshare, so that's how it came about, so nothing to do with Stellenbosch. Absoluut, okay. Goed, ek sal net weer terugkeer na Stellenbosch, maar ek wil graag eers net begin met 'n uittreksel uit die motto wat voor aan die bundel verskyn. En daar was in 'n onlangse resensie kritiek daarteen en waarmee ek glad nie saamgestem het nie, want ek dink die motto dien eintlik as 'n sleutel vir al die temas wat in die bundel aangespreek word. So ek gaan dit net gou-gou, ek gaan net 'n stukkie daarvan lees. I suppose that the root of the resentment, a resentment which hides bottomless terror, has to do with the fact that a woman is tremendously controlled by what man's imagination makes of her, literally hour by hour, day by day. So she becomes a woman. But a man exists in his own imagination and can never be at the mercy of a woman's. Anyway, in this fucked up time and place, the whole thing becomes ridiculous when you realize that women are supposed to be more imaginative than men. This is an idea dreamed up by men and proves exactly the contrary. So hierdie egte vrou, teenoor die verbeelde vrou, oftewel die vrou wat in die manlike verbeelding bestaan, is 'n tema wat soos 'n goue draad deur jou gedigte verweef is. En jy bring dit ook direk in verband met Suid-Afrika as 'n land en 'n kontinent, of Afrika as 'n kontinent. En ek wil by jou weet waar jou passie hiervoor vandaan kom, en waar dit begin het. En ek dink jy kan miskien dalk ook vir ons 'n gedig voorlees. Ek wil daar's so baie vrae om te vra, maar I mean you're an amazing performer en ek wil graag hê dat jy soveel as moontlik van jou gedigte ook die geleentheid kry om dit voor te lees vir ons hierso. I don't know where exactly it came from. Ek dink my ma kan ek vir hulle sê I've always just been different, questioning things. 'n Storie wat ek altyd vertel is John Koopman, weet ek. Wat ek altyd vertel is ek bly naby die N1. And I always used to see prostitutes there. And I never quite understood why it's a bad thing. Just hulle mag nie daar wees nie want die polisie kan hulle optel of something like that. That's what I was told. And then I thought they were working. I never understood that. So the second good that I started questioning what I'm seeing and in situations, soos die gedigting dat voor is, where as it's a legacy, I just have to stand up, and it's not just for women's issues. I have a brother, I have a father, I have friends that are the other gender. En dis nie vir my iets moet met my gebeur voor ek praat, voor ek, geraas maak het. Dis vir my, if there's a problem, we need to address it. Yeah. And without further ado, want ek Man staan vir julle lees. Man staan. Ek was seker graad 5. Ons het net klaar gebid of ons sou nog bid. Toe het die meisie Jellison vir die meneer iets gesê. Die meneer was kakkwaad en hy het dan met die wisserd in die bos gegooi. Die hele klas was stil. Jellison het my altyd geboelie op laerskool en ek was kakbang van. Maar ek het geweet wat die meneer nou doen is verkeerd.
any case, hy is vandag 'n pastor en ek was lank as in die kerk. Sure. Oh, very mean. Ja, dit sluit bietjie aan by wat jy nou net gesê het en dit het te doen met die titel van jou bundel, wat eintlik verskyn in die gedig, Die man wat die koeie melk. En ek voordat ek aangaan wil ek graag hê jy moet dit asseblief ook vir ons voorlees en dit is op bladsy 9. Is it? Okay. Die man wat die koeie melk. Die man wat die koeie melk, hy maak die balies vol, die balies loop dan oor tot binne die poskantoor. Meisie, roei jou steetjie op en af, op en af, op, af. Skieptou gebind in boulyn, hande en bene vas. Koos vind uit wie die vyand was. So rondom die bos, my tong skiet los. Ek praat uit die mond van 'n meid met 'n warme bos. Ek praat uit die oogpunt van 'n meid uit Stellenbosch. Hier wil ek nie bly nie, want hier is niks vir my nie. Wie is die man wat die koeie melk? Sy balies loop aan oor, tot binne die poskantoor. Meisie, roei jou steetjie op en af, op, af. Dit is nogal 'n brutal soort van uitbeelding van vroue as 'n verbruikersproduk. Vir mans se verbeelding en plesier en jou frustrasie word. Uitstekend in 'n gedig soos Femicide verwoord wat hierdie tematiek betref. Waarom dink jy is geslagsgebaseerde geweld in Suid-Afrika so groot probleem? Shit, I don't know. Het dit te doen met die sperm donors, soos wat jy nou jou pa verwys in die gedigte, wat afwesig is, wat nie 'n voorbeeld stel vir hoe dit moet wees om 'n man of 'n seun of 'n male figure te wees nie. I think gender-based violence is not just, male against female. And my dad wasn't there and I turned out quite okay, I think. En ek het hier 'n gesprek met Juffrou Gordon gehad, wat seker nou nie onthou daar op die vloerie. But we spoke about how there's suddenly a label in 'n gedig wat ek oor Antigone geskryf het. Antigone gaan nie weet van soos die topstelsel en wat ek eintlik sê oor hoe ons mense met die sasse geld nog steeds soos net wyn koop en dis die legacy wat Mandela vir hulle gelos het. So now all of a sudden there's a title. So when there's a title, people feel the need to discuss things. En gewone mense that are not, op universiteit, have the access to the articles and the resources and everything, hulle gaan nie goed bespreek nie. And we oftentimes think that it is gender-based violence is being raped. Wat sê jy laat in die veld? Dis loop in die veld vir die nag en you're being raped and people think it's people think it's that and it's not that. It's subtle things, it's little things. And that conversation is not being had. And I am someone who I like to point that out, and if I'm in the wrong, then I would like to be like, okay, stap met jy terug. Maar the conversations are not being had, and the way, en ek is ook at fault, 2 weke terug toe gaan my broertjie uit sokker game gaan, en toe, ek het my ma baie geworry op, van hy het nie 'n sak gevat nie, and we were like, maar jy maak jy 'n sak, jy moet jou bottel insit en jy gee dat jy taxi vir. And then I was realizing, like, we baby the boys. Yeah. And we do treat them differently. So it's almal as our fault. En het gaan net vir my terug na die dominance van the abuser wil wys teenoor die ander persoon. And that's why it's a big problem. I do believe communication can solve everything. I don't know if it works for everyone. Ek sê, daar's soveel mense in die land en ek het droom en ek skryf poems en fuck it, songgetye wonder ek wat se waarde van woorde. So I don't know why it's a problem. I can tell you why, like, communication in hoe hulle groot maak. But elke situation is so unique that there's no professor wat vir my a study kan doen en vir my sê, 8 out of 10. Because there are 10 more that you didn't get to. So we just know we have a problem and we need to solve it. But I don't know how. Yeah. Moet ek Femicide lees? Asseblief, ja, dit sal fantasties wees. Hy is op bladsy 48.
En Messiah. Ek sit in die bub. Headline na headline lees ek hoe nog 'n liggaam gevind is. My trane sit in my oë. Ek chat met Jomie Mateo. Ek kan nie hy lief aan my first draft van my honors moet in. En my supervisor gaan nie nou omgee oor my gevoelens nie. Die department gaan nie omgee oor hoe gebreek die nation is nie. Want in show business leef ons van klein tyd af. The show must go on. Die show se poes. En weer nie daai wat jy nou ook gesê oor die show, ek ken jy is ook in show business en jy skryf oor goed wat vir jou real is en real life shit en jy het ook al in die verlede gesê dat jy nie stories kan opmaak nie, jy skryf oor dit wat jy waarneem. Ja. En dit is nou miskien dalk 'n bietjie van 'n cliché vraag, maar dink jy dat dit die rol van poetry is of van die poet is om 'n spieël op te hou vir die samelewing en die era waarin ons leef? En ek wil graag hê dat jy jou antwoord moet struktureer en eindig met optog, want ek dink dit bied nogals hy is op bladsy 56. Sorry julle, ek het die boek geskryf just in case you wonder. En ek het vir my notes gegee. She did. Dit is nie Die rol van poetry, I'm a sucker for poetry. And for the longest time, I couldn't write the way I've been writing. Ek het net geskryf oor gebroken liefde, en ons altyd geken het. Shit, ek is 24. Dit is al wat ek geken het vir 'n baie lang tyd. Of het nou 'n vriendskap is, of if it's something more romantic, that's all I knew. En wat ek kan sê wat het vir my gedoen het, iemand soos Ronaldo Kampfey en Nathan Vandral. Vir die langste tyd het ek net vir Adam Small gehad. Wat vir my wys, of wat praat, as ek praat, en vir my like voel, ek's mens. En hy het gepraat oor goed wat ek ken, because I'm a brown body. So, for someone like me, en Ronaldo se werk, that is important, it reflects life. So vir my, ek weet nie, ander mense mag het miskien lees en kyk, en sê poetry, ag, dis mooi. Because that's also something I hate about poetry, speaking honestly now. It makes things sound so beautiful. And that's why I don't fucking write spoken word anymore. Because it makes things sound too beautiful. Maar dit speel 'n groot rol. It can make you think differently. Ek dink Afrikaanse onderwysers en hulle goed sien 'n bietjie te veel goed. En mense poems. Maar swart en nou en wat ek probeer doen in my bundel is om dinge so klein as moontlik te skryf. Dis is net stukkies in die bundel nie. Wat ek sê is wat ek sê. So as julle kinders ooit die poem iewers skryf, sê ek het dit so gesê nie. Ja. En ek dink ook van jou, behalwe die feit dat dit protest poetry is, dit is eintlik poetry wat voorgelees moet word om die volle effek daarvan te kry. Ja. En ek meen as jy dit voorlees, bring dit 'n totaal ander dimensie aan die poems as wat mense dit net op papier sien. En daar's baie goeders wat mense ook daar rondom kan sê. Maar okay, goed, ja. Okay. Eendag sit ek en my vriend buite die drama dek en hy sê, jy is 'n lopende optog. Want ek het nie tyd vir wit mense en hulle kakkie. In fact, ek het nie tyd vir enigiemand se kakkie. Ek het gedink as 'n insult toe onthou ek vir Steve en Ashley en Dulcie en al die ander. Sharpeville en Feast must fall. Hoe my maale in die fabriek getreed word, apartheid. Winnie en my ma en my ouma en Ronalda en Leanne en Terren en Elmarie en Monique en Crystal en Kay. En Saki. As jy enige iets wil change, moet jy protest. Jy moet die vullis uitgooi. Jy moet tyres brand. Jy moet poems skryf. Al lees niemand meer reg. Ja, en ek wil net voordat ek aangaan na my volgende vraag ook net sê, al lees mense nie meer reg nie, maar daar is wel nog mense wat lees. Ons het iets so social media wat ek dink poetry en protest poetry, spoken word poetry vir baie groter gehoor oopmaak, which is a great thing. So ek dink eintlik mense lees meer as wat hulle dink hulle doen. Almal is heeldag op Facebook, almal is heeldag op Twitter, almal is heeldag op whatever it may be. Ja. En mense sien dit raak en dit is belangrik om dit in ag te neem. Ja. Dit val nie op dowe neute nie. Okay, so
jy skryf ook natuurlik baie oor die effek van apartheid in jou eie lewe wat jy as 'n born free ervaar. En ek wil graag hê jy moet daarop uitbrei en ek dink soos wat jy net al genoem het byvoorbeeld aan die effek van die dopstelsel, soos wat jy in Mandela se legacy aanspreek. Ja, jy kan miskien dalk iets daaroor sê ook. Mandela se legacy. Kan ons vir Kado met die ad van dit inbring? Excuse, I know. I definitely see a lot of that, and a lot of it wasn't discussed necessarily. Of ek het probeer om nie te hamer op 'n tema nie, even though ek het 3 hoofstukke wat in 'n sensie vir my mooi gesê het wat ek eintlik bedoel. Elke hoofstuk is I was like, I didn't know I meant that. Our communities where we come from, there's a lot, the system, whether this the dop systeem, wat 'n flippend systeem is, the system net nog once. And that is a problem. Maar dis 20 jaar later en mens kan dit nog steeds sien. Yes, Soos and ek sê wat jy met the born free is, you're actually but not also free. born you're free still- from what? Yeah. You know, because at some point we have to question things. Yeah. En ek is in 'n hartgat want niemand sê mos enigiets van Mandela nie. Yeah. Hulle het iets te sê oor Mandela. Niemand praat oor Mandela nie. Because he's just, en soos ek sê in hoe Change lees het my wonderlike regisseur, he was a sellout. And we need to start having that conversation. And I cannot be okay and be, celebrating Freedom Day, amper April maar. But what are we free from? That's what I'm asking. Why am I born free? En dis ook die titel wat rondgaan om met gesprekke met my boek en so aan. And I'm like, do I feel free? I'm still a brown body. En ek moet jou net in die rede val daarso, dis iets wat ek opgetel het in die poems wat in hierdie bundel is ook daai hele tema van being trapped. Yes. In some way. Dit is 'n soort van contradiction, want jy is reborn free, but there's actually no freedom. Yes. So Daar is geen ware vryheid nie. Yes. But also, even the birds are chained to the sky, so what is freedom? For my question. Like heavily. What moes ek iets van lees het nou? Mandela se Mandela se legacy. My ma vertel van my aan die gut, ek gaan nie kos koop aan haar pensioen nie, want Mandela het die geld vir haar gelos om wyn te koop. Ek dink sy drink Castle, sy en my oupa drink altyd saam. Kyk met wat het aan die gut. Kyk met wat het Mandela van die gut gelos. Geld vir wyn. Die system werk nog once. En al waar my anti-gut nou sit is 5 empties en fokol om te friet wanneer sy die tipe opstaan. Yeah. So there's a lot of there's a lot of BS still going on. And again, if there's a title, people do studies. That's why I'm like with education and everything, I'm like, why even do masters? You're gonna go into Mokweni and everything. Jy kry, dis maar shit hoor. Jy's 'n student by UCG. Jy kry jou data en dan En dan word hulle jy moet nie fucking betaal nie. you know, so it's fine. Maar hierdie sluit ook 'n bietjie aan by daai gedig wat jy nou net gelees het. In baie van die poems in hierdie bundel kyk jy terugstouend na jou kinderjare. En as jy vandag vir Veronique 10 jaar gelede iets kon sê met 'n poem, wat sou dit wees? Oh, I have a poem Ja. for that. And I have a poem. Maar eintlik dink ek nie ek sou vir my jonger self iets sê nie. Ek dink my 4-jarige of my 5-6-jarige self sal vir my iets sê. So when I was younger, ek het elke jaar 'n diploma gekry. Dis jy nou weer een van daai Maar geregistreerders. but I did not know what it meant. I didn't know that I was the best at something. So nou is dit geletterdheid gesyfer dit al like that. Now I don't know what it means. And I had this conversation in 2019 with Devanisha.
And I said to her, I never knew that I was, hulle sit mos op 'n veertjie in jou hand, hulle sê, ek gee vir jou ma, en jy moet vanaf die saal is. So I just go, en ek loop op die stage, en my ma maak vlegsels, en ek goes, but I knew what nothing meant. But I didn't know there was a prize. I didn't know that I was the best reader, because I was just doing what I was supposed to do. And that's something I would tell to myself now, especially in this industry and everything. Just do what you're supposed to do. And don't, just do what you're supposed to do. Just do it. Just do it. En dan gaan ek Jolene. Gonna read that quote. Waar is en hier so sit. My eerste show het ek gedoen toe ek 4 was. My naam was Jolene en dit was 'n Kersmismoe. Ek moes daar lê en as die juffrou sê wake up, moes ek opstaan en skree Merry Christmas. Eendag tydens rehearsal te sê sy wake up en toe skrik ek wakker. Ek het al aangeslaap met 2 onnies in die saal en toe ek wakker word, het ons al 3 geweet. Ek sal nooit iemand wees wat maak soos sy gesê word. Nou, Veronica, gedigte in hierdie bundel het 'n narratiewe vloei en struktuur en jy het al genoem dat jy hierdie gedigte in kortverhale sou wou omskep. Het jy dit al begin doen? Okay. Of waarmee is jy besig op die oomblik? Wat is jou what are you doing? Ek weet jy's baie besig. Surviving. I did go to Jake's Gerwel, Jeremiah. I did go and I did start writing. En wat ek gedink, kyk, 3 dae in, dus ek myself skryf 'n dagbundel. Is makliker. Ons die kort verhale. She knows. Hy is so in 'n vibe. Ek konfronteer hom met soveel issues. So I was sitting there and I was like, but then I started writing. En ek het so wat seker 10 kort verhale. And I haven't looked at it once since I came back from the nails not back my editor. She's like, what? So I haven't looked at it once. Want dit is seer. En ek het ingegaan en ek het gedink, ek gaan net, gedigte en kortverhale en dan I started writing fiction en wind was ook flippend weird dadelijk. So toe ek met die wind gepla and I said to myself, like we often think like we are, the true force of nature, but nature is the true force of nature. En die wind moer daardeur. And I'm like, wie is ek om hartseer gevoel vandag? Like, this is not the most powerful thing going around today. So dat was so klomp goed, maar ek het geskryf, dan nou dit kom, einde 2020, 2021, and it's there, but I haven't looked at it because it's too painful. But it exists. Maar ek kan dink dat dit, fantastische storie, of stories kan wees, want goed, en ek wil eintlik afsluit en ek wil jy moet nog 2 of so poems perform vir ons. Maar ek wil gou net afsluit met 'n quote van Messie Kannemeyer wat sy, ek dink dit was gister of eergister wat sy op 'n Litnet artikel geskryf het rakende die hele taalpoësie in Stellenbosch, onder andere. En sy het gesê ek weet hoe die gebruik van Afrikaans mense in die verlede uitgesluit het en hoe Afrikaans as wapen vir onderdrukking gebruik is. Gaan Afrikaans ooit van hierdie persepsie ontslae kan raak? Nee, daarom moet daar gedurig aan Afrikaans gewerskap word. Die taal is nog jonk en ons het die geleentheid om die taal te maak wat ons wil hê die taal moet wees. En ek wil vir jou net geluk sê, want ek dink jy is een van daai mense wat skaaf van die taal en dit oopmaak vir 'n sekere fasette van Afrikaans oopmaak vir 'n baie breër publiek en ek hoop en glo dat jy vir ander mense, nie net van Kaaps nie, van ander variante van Afrikaans ook sal inspireer met jou poetry, want dit is die tipe goed wat ons nodig het om Afrikaans lewendig te hou. And it's really important work. And you need to realize that. En baie geluk. Ek dink jy's amazing. En ek sal baie bly wees as jy vir ons nog so 2 of 3 poems kan perform en jy kan sommer vir die laaste kan jy sommer ek dink 'n bietjie staan asseblief. Ek het 'n knieprobleem. Ek het 'n knieprobleem. So ek kan nie staan. Ek is so jammer. Okay, moet maar shit is fine.
Dis nou die probleem, ek love ons elke gedig in hierdie bundel. As you should. Let's start with, yes, my baby. Let's start with spite. I'm going to do 3 and then we're going to just wrap it up. And then, sorry, I just want to, before you start, daar gaan geleentheid wees na die tyd vir, sy gaan bundels teken, so elkeen van julle wat hier is verplig om 'n bundel te koop. So ja, daar gaan geleentheid gegee word daarvoor na die tyd. Okay. Spite. In my kinderjare het ons kak baie spite gespeel. Ek weet nie wat julle dit noem nie, sommige mense noem dit King Louge, maar ons noem dit spite. Dis waar 4 mense speel en die een gooi die bal in een van die ander 3 se blokke. Spite beteken jy vat iemand vir 'n poes, deliberately. Dis net 'n put uit die blokke is die grootte van 'n tronksel. En as jy vasgevang is, dink jy nie nog verder as die grootte van jou blokkie. Dis daar waar ons geleer het om mekaar te spite. Sure. John! Maybe choose another one. Veronique, ek het wel gesê maar voorberei. Sheesh! Ek is 'n kunstenaar. Oz Velup. This is the poem, I must tell the story. Fuck ek gaan praat. The poem that I struggled with the most, because my mentor was Ronella Kamfer. En King Kamfer het vir my gesê, this is a very important poem. I'm like, Ronella, ek's babbelaars, ek kan nie nou nog sukkel. A very important poem. En daar's 3 verskillende versions van Oz Velup. En iewers was John Willigate ook in 'n poem. Maar, and then she said, this is very, very important. En ek dink ek het verstaan nie, en ek dink ek verstaan nou nog nie. Maar, toe skryf ek dit oor en sy's happy. So dit is nou die final version of the poem that gave me the most stress. So Oz Velup. Wit mense moet altyd alles geleef word, want hulle is gewoonheid maak en doen wat hulle wil. Hulle wil altyd weet, hoekom mag ons nie dit doen, hoekom mag ons nie dat doen. Susan, van ons was verwag om te verstaan, dis hoe dinge werk. Van ons was verwag om te verstaan, ons is minder as julle. Ons moes ons bekke gehou het, al het ons vir God geweet waarmee julle nou besig is kak. Susan, ek en jy is equally. Jou capitalism en racism en patriarchy wil net nie opraak nie. Jou privilege skree soos jy met geboorte. My culture is jou costume. Braids is a protective hairstyle, not a trend. En my goeie fok, daar kom hier seentjies en aardappelslime. Let's see, we must probably end with Frikkie Kettingloos. Verkoop en vermoë was ons oor die ocean. Oor die ocean wat my hare laat krul sodra 'n drop aan my kop raak. Oor die ocean wat my stadig musieke nare trek met die golwe. Diep genoeg vir my om te versuip sonder dat die wit man my stoot. Jare van ja baas en nee baas, ja mama's, dis my bloed. Die maand is haar niks bloed. Jare van my kettinge wat langer raak soos 'n siklus. Jare van verlang na die grond, die sand. Jare van roes en sit met die kroes. Dankie Veronique. I think that's a wrap. Dit is absoluut ongelooflik om vir jou te hoor perform. Dis ongelooflik. Dis regtig fantasties. It's amazing. Dankie. Okay, kom. En ja, almal PNA en Mia se vir baie dankie. En ek gaan Hou jy my lyk die maas lyk ja, gesien. It's more than a year. More than a year. baie dankie. Dankie almal. As daar enige iemand is wat gehoor wat miskien nog vrae het, ek is seker daar moet wees. Kom asseblief mense, moenie skaam wees nie. Nou geen questions. Come on, ek weet jy. Ek wil nog net wat op die bord vra. Dan nou hande kom sal dit beantwoord. Maar
Dit sal amazing wees om te lees. Einde 20, yeah. My talented eye. Yes, Ja, it's daar's yeah. There's a lot of juice. Is daar niemand anders wat enige vrae het nie? So ja. Hoeveel is gevra het, wat sal jy sê woorde van advies vir other budding writers? What would you say to them? I would say don't stop. Oh, I'm talking to him. I would say don't. It's impossible to start unless you're going to be honest. En dis iets wat ek gehad het. I didn't know that editing was going to be so, lees jou werk 80 keer oor en, you know, moet ek nou 80 keer lees van 'n sperm donor en 'n optog en up, you know. And I had to be honest. There's times where, especially as mense resensies skryf en dan vra veral, I was like, praat ek met die goed in my boek? Is my boek so goed? You know, but it is, and you have to go in there, and people know when you fool them. Same with the show, same with anything we do, my course, they know when you fool them. So if you're not honest, and if you're not, I think with writing, a lot of forgiveness, jy moet jouself vergewe het af 'n klomp goed en dan kan jy dit op. Goed, daar staan 'n skryf en ek praat my pen verby. There's a lot of forgiveness that needs to happen, want ek dink when you're writing, you're thinking. You know, dis 'n teks, dit is skryf dit neer en ek weet nie, die beste advies is ook om dit op 'n blaai te skryf. Because it's slower, you're thinking about what you're saying. Because baie van die gedigte was so lank en nou is dit 3-4 sinne. But just be honest with yourself and with the one who's reading. That's like bullshit and then Don't bullshit. en moenie die intelligensie van jou leser onderskat. Yeah, but don't also overexplain. Excuse Bianca. I have a question for you. What comes first, the inspiration to write or the action of writing? I think in my case, the inspiration, because ek sal op die trein sit, whatever, like, niemand weet het, ek het die laptop, ek het die hele bundel op my phone geskryf. En so dis random op die trein sit, dis ek sien iets, ek word reminded aan die Gertie of whatever. So die inspirasie is altyd vir my eerste daar. And the good thing is, ek kan enige tyd skryf oor enige iets, ek wil net nie. Maar the inspiration, like, ek luister Ricardo Arends. Nee, ek wil jou vraag want ek is onseker van dit myself. Onthou ek het nog nooit 'n dagbundel gepubliseer. So I'm here to learn. Ek wil net weet, en ons praat nou van Afrikaans en geschiedenis van Afrikaans en gedigte en al die goed. Maar toe ons op skool was, ek veral, as nou 'n paar jaar oor het ons selfde die geleentheid gehad om gedigte uit ons eie verlede te leer. Daar was net om dit muskiete jag hulle dag van nacht. Ken jy die sewe nie? Tipe dan. En toe, en ek wil nog altyd, jy weet, ek wil nog altyd gedigte skryf, maar die gedigte wat ek geskryf, en as ek nog steeds skryf, voel dan nie vir my so gedigte. But what is it, Paul? Wel, so dis wat ek nou nog vir jou vraag. Vraag ek vir jou. Vir my, jy weet, want ons het uitskree hulle en al die, jy weet, die ouens wie ons toe maar moes geleer het, hulle het dit geskryf, jy weet, die môre stond het, soos 'n NGK nog tranen gebek. En toch nou kom ouens soos Nathan en Ronaldo en sy skryf 'n gedig van Klein Kado. En ek check, what the fuck is this? Dis was die gedig. You know. So hoe het jy oor dit gekom? Om te sê dat dit wat ek vasvang, my experience of die taxi in Kaap, of op die trein, of op die berg, of wanneer ek besuit lê en nie weet waar ek kan. You capture those things, want gedigte vir my is oomblikke vasvang. Ja. Of herinneringe jou, voering, briewe skryf. Maar hoe het jy, ek is baie, ek
kan nie, ek wil nie amper met hoe jy weer ek kan kom om te sê, maar dit wat ek hier skryf, is dit. I think, number one, I have seen your poetry and it's fucking amazing, so let's start there. Number two, for me, how I write is, so if I have the scenario, you know, ek word gebullied, meneer gooi die wisser, and if I just tell you, hy's vandag gepas en ek was langlas in die keer, it tells you more than enough. So, ek moet net vir jou relatable ietsie kan skep. Maar iemand soos Ronelda praat oor haar ma, wat, you know, hulle drink brutal fruits om die tafel en dan is daar aan die einde die twee laaste lyntjies is sort of your jabs. That is kind of the poem. Maar ek moet vir jou net 'n bietjie lei. This is setting a mousetrap. And then you get there. So I also, I link het jaar al ewig laat. I'm I think just, soos ek sê, just writing. And you've got it right. Like, I've read your stuff. In soos ek sê, like it also comes with it, like if I didn't believe or felt like this is a poem, dan kan ek dit uitsit. And you're fucking, I don't need to tell you this, but you're brilliant. And you know your shit. No, the question was, I know when do you know it's a poem. You will just know. It could be two cents. My favorite gedig in die bundel is Die Nag. Dit sê die nag is stil, ek luister graag. Dis twee lyntjies. Ek weet nou nie. Die nag is stil, ek luister graag. That's a poem. And if it captures the emotion that you are feeling, it will resonate with everyone else, I think. En ek dink die ander gedeelte van die vraag is, omdat ons altyd bewus was en steeds bewus is dat ons die taal wat ons praat, nie eintlik Afrikaans is. Hoe dan? Iemand het vir my in wat stuk se naam, taalgenoot. En maar het my gevra hoe voel ek oor Afrikaans en hoe voel ek oor Afrikaans. Ek sê Afrikaans is nice. Afrikaans is my moedertaal. And there's is vir my so lekker. Kaaps is dit 'n lekker ding. Maar is dit nie ook baie poëtiek net? Anything can be poetic, like. Maar Kaaps is baie meer natuurlik For me. As standaard Afrikaans. Dit is baie poëties, dit is super beskrywend en I think en hy iets om te sê. Sy weet wel of hy die bundel van vere op die seraf. Want jou Afrikaans spreekendheid gaan bevraag. Op iemand se Afrikaans spreekendheid te bevraagteken is om sy menswaardigheid te bevraag. Hy is Afrikaans deur en deur. Hoe voel sy oor die idee dat voel sy soms verplig om jou weer op 'n manier te standaardiseer die ewe die standaard van my taal bepaal. Dan hy is net blote voorbaarheid. Voel sy verplig om dit so te doen? It does come in and then I just don't do it at all. Want die ander ding is soms die hele idee van Afrikaans is vir my 'n bietjie van 'n klap in die gesig. Because ons praat Afrikaans. Mense wat maar sy standaard Afrikaans praat, sy kan hy noem Afro-Hollands wel. Ja. That's Ons voorvaders het dan saam die taal begin. So kom ek aan nou 'n klein afstammelingkie van die taal wees. Yes. Want ek praat die taal, ek praat Afrikaans, ek praat nie die kindertafeltjie langs Afrikaans. Ek praat nie die sending dorpie buite Afrikaans. Ek is Afrikaans en die Afrikaans spreek en ek moet nou ernstig opgevat word. Anders moet goed afgebrand word. yeah. And that's why I asked the question of I'm born free but of what? You know, hoe standaard Afrikaans is voordat jy gedryf was, is dit hoe ons Afrikaans ken? Van wat is ek born free? I question that. En soos ek sê, dit staan agter my boek. But van wat? The language, the shackles, like van wat? Omdat ek nou Kaaps skryf,
is ek a born free, like, question, like, why the fuck am I a born free? Because I was born after 1994. But I agree with you, it's done. Oh, ja. Nog enige laaste vraag? Ja? Eerstens geluk, is amazing. Voorblad, eenvoudigste vraag, keuzesredes, wat was dit, wat was die idee? Hoe het julle by uitgekom? Ik weet niet of dit die proces is, hè. Maar ik ga nou zeggen wat mijn proces was. So they sent me 5 illustrators. Dus al het gezegd, ik kan niet mijn eigen boek zien. En stuur hulle met 5 illustrators. And then I said, I like that one. I like her work. So it's from Malawi, if I'm not mistaken. Lambi Chibambo. And then, now we have an illustrator. So now we have 3 artworks, like illustrations. Nou kies ek een. My ander editor, Rachel Bartlett, sy kies 'n ander. Ek en sy is ons rebels. So nou het ek 'n ander een gekies. Sê hulle vir my, ek kan nie, because I need to defend what's on here. Like the women and everything. It speaks to what's in the book. So now, toe wil ek 'n ander een kies. Twee vroue is op en af. Like if I showed you, like you would understand what I mean. Toe sê hulle, ek kan nie die lyn uithaal nie. Toe sê ek kies ek julle alle doen. En toe kies ek hierdie een. En ek en sy het altyd daarvan gehou. So ek het soos 2 editors en die een kies die heel ander een en sy kies die een. And I'm in the middle, so she's the happiest basically of the story. Yeah. But all her work speaks to women and not giving a shit about just being a rebel, but also being free. I don't like the word rebel, but being free. So dis Lambi, gaan check uit. It's amazing. Well done. Yeah. Thank you. Lekker. Baie dankie julle. Ek kan sien almal van julle is nogals honger. Indoors. Ja, asseblief. Geniet die snacks en die sap en baie dankie vir die